Dis tyd vir Elsa se minuut. Baie dankie, Jorne. Ons fokus vandag op gidshonde, na aanleiding van ons eerste gesprek. En ek sien hierso, hier is nou volgens wel twee bronne wat ek hier gebruik het, die Australiese guidedogs.org en dan ook Let's Envision. So die gidshondebeweging het na die Eerste Wêreldoorlog in Duitsland begin om blinde soldate van die slagvelde te help om terug te keer. Slegs so wat 70% van die hondjies wat oorweeg word om gidshonde te wees, word goedgekeur. Die opleidingsperiode vir 'n gidshond vanaf sy geboorte is glo tussen 15 en 18 maande. Hulle gaan deur twee verskillende fases gedurende hulle opleiding. Daar is verskillende kundige instrukteurs, sommige spesialiseer in opleiding vir dowe blinde individue of individue met veelvuldige behoeftes. Dan om 'n gidshond groot te maak en op te lei kos ongeveer $50,000 volgens hierdie bronne. Jo. Daar is egter organisasies wat wel gidshonde gratis aan blinde individue bied. Alhoewel honde nie kleurblind is nie, is hulle vermoë om kleure te sien beperk in vergelyking met mense. En dan die laaste feit, dink ek, sluit aan by dit wat jy vroeger wou weet. Ek sien hulle sê German Shepherds, Duitse herdershonde, Labradors en Golden of Goue Retrievers is die honderrasse van gidshonde wat die meeste verkies word. Dit is veral na aanleiding van hulle temperament, hulle vriendelikheid en ook gehoorsaamheid. Jy gaan definitief die skaaphondjies kan gebruik. Jy gaan al die mense in die mall wil probeer mekaar kry. Ja, waarskynlik. Nee? Ja. En 'n jockie, ek dink jy voel 'n jockie wanneer hy trappe klim nie. Ja, nee, definitief nie. Ek sal ook nie so kan dink nie. Ja. Ek is nog steeds nuuskierig hoe jy hoe jy 'n kat kan leer. Daar's waarskynlik verskeie maniere. Ek weet jy kry DVD's ook met kundiges. Maar ja, in hierdie stadium leer ek maar net my een kat met behulp van 'n laserliggie. Dis hou hulle besig.